moet ek nou sê. Ja, nou Margrieta, ek wil nou vir jou vra, jy sê jy het in hierdie huis wat nou huidig die museumhuis is, Ja, het jy gewerk. So sê vir ons so min of meer watter jare dit was en gaan maar aan wat of was jy nog 'n jong meisie toe gewees? Dit was nie van jou eerste. ja, ek was 'n jong meisie, maar ek het 'n kind, ek het gehad. Kinders. En dit is nou in 19 hoeveel was dit nou? Nou sal ek nou nie. Maar vertel maar net so van die mense wie jy voor. Hier, eerste keer wat ek hier kom, toe al het getrek in Lammersbaai uit. En Van baie wil toe nou nie hier kom werkie, want omdat het de polisman is. En eerste keer wat ek nou die vrou moes Mexie ontmoet, en toe vraag sy my of ek haar kos kook. Toe sê ek, ja, plain cooking. Sê ek dan, ek het mos in die Kaap, sê ek mos, nou ja. Toe sê ek plain cooking, die sê sy nie, dit maak die saakie. Nou ja, ek het toe, nou was baie kere, wat sy was 'n baie winmaker. As sy hier opgestap het, dan sê hy nou so pen reg op. Nou ja, baie kere as van die onderwysers wat nou miskien siek is of so, vanaam op die berg, dat sy uitgegaan, dat sy die berg skool gehou, en hier by Portewil. Wat was hulle van dan toe? Klaasens. Dat sy nou hier ook, Mexie die skool gegaan, George die skool gegaan, Sunny was uit die baie sieklike mens, want hy die asma bors gehad. Maar het was baie lekker gewees om by hulle te gebly. En sy het nie geworry wat sou kos op die tafel is, ek moet self besluit. Ek besluit self, en as sy nou gelobeer het skool of so, en die slaggiesman kom om, hulle het boekies gehad, dan moet ek nou opskryf, wat se vlees en wat se kos wil ek nou morgen maak en so. En dan liewer hulle weer af die vleis vir julle. Ja, maar hier by Gert Burger. Ja, en dan bring hulle mos nou die pakkies op. Ja, nou ja. En dit het ek vir haar gesê. Sondag en Saterdag 12:00 moet hulle eet. Dan 1:00 wil ek in die kombuis uit wees. Nou ja, dit was so gewees. Sondag het hulle kerk toe gegaan, er was baie goddelike mense het kerk toe gegaan Sondag. En dan is hulle Sondag in die kerk gekom en dat ek gesorg het dat hulle skinkbord daar met die tee en dit is, want ek is nou nog, ek is 'n vreeslike mens, ek is nou nog, as iemand by my kom, my tee, en mens die skinkbord, moet sy lappies moet daar wees, alles moet daar op wees. En as iemand kom, hy wil water hê, dan vat ek 'n piering, en dan sit ek die glas in die water, soos gister ons ook nog 'n vergadering gehad, en toe skink hy nou vir eers op die water. Hulle het so gelag, maar daar aan die een kant staan toe piering, toe vat ek hy piering, en ek sit die glas, want dit so soort mense is ek nou. Ja, ek het baie lekker geweet, en sondagmiddag, dat sy vir my geloof wegbring, huis toe. En Saterdag, ek moes maar nog gestap, maar Saterdag, meneer Klaasen, as hy gekom het 12:00, dan moet die kos op die tafel wees, as die kos daar, en dan eet hulle, en dan nou, ja. Jy skoon maak. Ja, ek maak, ja, was die skorre goed, en Sondag was die, en as sy nog skool hou, dat ek al die een gekry, my skoonsister, dat sy gekom, Maandag het sy gekom stryk, want Saterdag het ek en Mrs. Klaasen het ons nou die wasgoed gewas. So dat die wasgoed nou skoon is, en dat die nou net Maandag gaan kon stryk. En Dinsdag gaan ek mos nou aan met my werke en so. Ek het baie lekker, en dan moet ek kos gemaak het vir die bandiete. Ja, die groot kospot toe, en dan hier middag 12:00, dan Joseph, hy is ook nou dood, hy was 'n opsiener, maar hy is toe later een polisman. En daar kom alle, Mara, daar kom alle nou die pot pap. Maar Sondag het ons nou vir hulle gegee brood, en daar was het nou blikkies vis. En meneer Klaasen het baie vis gekry uit die plek. Uit Lammersbaai uitgekry. Een man het uit vir my gesê, "Ai Margrieta, wie? Is hom lekker om naweek in die tronk te wees, want hy eet ek lekker blikkies vis."
Nou ja, so. En ek is seker 3 of soveel jaar by hulle gewerk. Die trek hy weg. Maar hulle het vir hom daai tyd gesê, ou Kiri. Hy het met die Kiri meid, hy het met sy rug gehad. Laat hier 'n spesiale kamer. Is dit nou Klaasen? Ou Klaasen, spesiale kamer het hy gehad, want daar was dit nou 'n bed gewees met plank, wat hy nou op dit kan lê. Baie keer dan gaan messies hulle, dan gaan hulle nou uit. En dan moet ek nou kom. En want nie hoekom kom, daar is hy nou hier, maar dan moet ek al die groente of vrugte haal, laat hy al die in die buitekamer vir my gesit, soos hy nou van die mense afkry. Baie keer dan sê ek moet ook kyk, dan moet hy nou kyk in die buitekamer dan, nou ja. En so, nou ja, toe is hulle maar later aan weggetrek, en toe is ek ook weg van hulle af. En toe ek inslag, eiste die Joseph wat nou dood het, het my gesê, die mense, het vir my hier gekom soek. En, maar toe is ek hier, toe is ek in die Kaap, toe keer ek in die Kaap, by die mense. Nee, ek het baie lekker by hulle gegaan, Maxie en Sunny. Sunny was so klein, Sunny die, en daar weet ek hier, Jasper het hier ondergeblij. En een keer toe was Sunny so heel aan en Sunny so ek kan nie. En toe, ou Jasper se vrou, het nou vir hulle die lekker geloofwys. En toe die kind nou dit, en toe Mrs. hier afgegaan en toe het sy gesê, maar hulle moet dit nooit doen nie. En toe die kind toe vreeslik, sy het asma gehad. En hier as Mrs. goed nou Saterdag, as die kinders nou netbal speel en so, dan moet ek nou na Sunny kyk. En toe Sunny maar so klein. En ek weet nie hoe die pompie werk van die asma, en ek is mis toe nou so kort by hulle, weet nie. En die kind is die dag ook, het maak my die kind wil nou doen. En ek het die kind so aan die hand, en ek haal toe bier op, en ek skree, Mrs. Klaas, en die mense. En ek dink die kind gaan nou dood, en ek kan nie met die pomp nie, het was die asma pomp. Ja, ek het sê met haar te help, maar ek het baie lekker gewerk by hulle. En hier in die buitekamer, en Joseph en Katie gewerk, Katie is ook nou laaste gebly. Katie is ook nou laas jaar oorlede, en Joseph was nou al lang al oorlede. Toe hulle hier in die buitekamer, met hulle twee. Ek dink, ons sluit nou daar af. Ja. Ek wil net weer dat ek vir jou sê, kyk, dit is mos, jy is nou, AC Boys is jou skoonseun, wat die predikant van die AME kerk is, maar jou eie dogter Elsepie, sy is mos ook as predikant, sy vrou. Mount Olive. Mount Olive Community, ja. Community is die kerk wat julle nou gestig het. Ja, ons is nou juist besig om te bou, maar dit is nou daar, ook al daar, onder in die nieuwe. Daar het ons maar nou so tussen die mense, het ons nou so 'n grondjie gekry, om daar te bouwen, kerkje nou. Ons is nou juist die 14e, as ons nou 2 jaar wat ons nou aan die gang is. Wat julle aan die gang is. So is. Ek dink, ja.